Jou daaglikse CLF inspirasie, deur God gestuur. Daar was 'n man wat deur God gestuur is. Sy naam was Johannes. Johannes 1 vers 6. Ons kom nou by die laaste van die 4 evangelies in die Bybel. Vroeger het ons gesê dat die 4 evangelies, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, gaan oor die lewe van Jesus op aarde. So is Johannes ook deur God geroep om sy boodskap aan die wêreld te bring. Johannes skryf dat alles deur God tot stand gekom het. Alles wat ons elke dag sien, die berge, bome, blomme, diere, die maan, son en sterre, alles het God gemaak. In God is daar lewe en lig vir die mense. As God se lig in jou lewe is en jy straal daardie lig uit na ander, sal daar nooit donkerte in jou lewe wees nie. God stuur ook vir jou en my om die lig in die wêreld uit te dra. Lewe so dat ander mense kan sien jy is God se kind. Kom ons bid saam. Wonderbare lig, maak my gewillig om ook u boodskap aan ander te bring. Amen.